nie skielik is. Ek moet my nog bezig gehad vanmorgen. Hoor jy, ek is aan keer oorlogste. Kom ons lees saam, ek denk die beste plek is om by Hebreërs 4 vers 12 te begin vanoggend. Dit is so belangrike woord vanmorgen, en ons het so 'n paar manifestasies en illustrasies waarna ons gaan kyk. As die Here ons toelaat vanmorgen en die tyd ons toelaat, nee, kom ons daar weer kom. Kom ons kyk. Hebreërs 4. Maar dit is 'n baie interessante hoofstuk hierdie. Ek weet ons het al hierdie deel, het ons oor hierdie skrif al gepraat, op 'n manier, maar ons sal vandag anders gaan kyk. Maar as jy die voorafgaande deel lees, vir die ouens wat so vas is aan die Saterdag Sabbat. Ek het gister nou weer 'n SMS gekry terwyl ek nou besig is met hierdie, toe sê hy vir my, ja, maar die Sabbat moet gehou word en allerhande nonsens. En toe kyk ek so en ek sien hier staan 'n woordjie Sabbat en wie wat ek wil nie baie diep daarop ingaan nie, maar kom ons kyk net gou, ons lees sommer van vers 1 af tot vers waar ons wil wees vandag, vers 12. Laat ons dan vrees dat terwyl die belofte, hoor nou mooi, terwyl die belofte, wat is die Sabbat? Kom ek vra jy net eers die vraag vanmorgen. Dis mos 'n rusdag. Soos wat ons mos nou van die begin af geglo het, want God het nou die 7de dag gerus van die werk van sy hande, staan in Genesis so, dis 'n rusdag. Nou ja, vir die Jode, nou sê hulle, ja, maar dit was nie vir die Jode nie, dit was al van Adam so gestel, nog voordat die wet van Moses ingekom het. Maar kom ons kyk net mooi, wat staan hier? Wat skryf Paulus vir ons, want daar is 'n dieper lig as die Sabbat wat 'n sienbare dag was wat die Jode tot vandag toe onderhou. Hier is 'n dieper lig, kom ons kyk. Laat ons dan vrees dat terwyl die belofte, hier's 'n belofte, om in sy rus in te gaan, nog stand hou. Met ander woorde, dit het nog nie in vervulling vir baie mense gekom nie. Hulle is nog by Saterdag se Sabbat. Maar hier's 'n belofte van rus wat kom. Kyk mooi wat staan hier. Om in sy rus in te gaan, nog stand hou. Dit nie miskien sal blyk dat iemand van julle agtergebly het by die Sabbat en nog nie by die Here se Sabbat uitgekom. Ons gaan nou kyk, wie is die Sabbat? Kyk wat staan hier, want aan ons is die evangelie ook verkondig net soos aan hulle, maar die woord van die prediking het hulle nie gebaat nie, hulle het gebly by dit, hulle eerste deel, omdat dit by die hoorders nie met die geloof verenig was nie. Wat het gebeur? Ou Testament het daar niks gestaan van glo in die Here Jesus Christus en jy sal gered wees nie. Maar vandag, die Israel in die Ou Testament moes eers sien voor hulle geglo het. Maar God het 'n nuwe generasie, 'n geestelike Israel waarvan ek en u vanmôre deel is, opgerig. En wat doen hulle? Hulle moet eers glo en dan sal hulle sien. Verstaan jy, ons is omgedraai, ons is nie meer onder die wet van die Ou Testament nie, wat eers wil alles sien en dan glo hulle voor hulle sien nie. Daarom het die Fariseërs vir die Here gesê, doen vir ons 'n wonderwerk hier, dat ons kan sien, want dan kan ons glo. Kan jy verstaan? En die Here het gesê, die enigste wonderwerk wat julle sal sien, of teken wat julle sal sien, is die teken van Jona. En wat was dit? Jesus sterwe 3 dae in die graf, en hy sal opstaan. En hulle was so bekommerd met daai stelling, dat hulle tot wagte by sy graf gaan sit en 'n groot seël op die klip gesit het, dat die klip nie seël sit, nie gebreek kan word nie. Niks nie, want hulle was bekommerd dat daai woorde wat hy vir hulle gesê het, die waarheid gaan word. Okay, die onthou, die ken die hele verhaal, maar ons gaan nou nie daar nie. Hy sê, want aan ons is die evangelie verkondig. Want, vers 3, want ons wat geglo het, hoor mooi, die Jode het nie geglo nie. Want hulle wou eers sien, voor hulle kon glo. Ja. Okay, ons moet eers glo, hy sê glo in die Here Jesus Christus, en dan sal jy gered wees. Nou, Jode het dit nie reg gekry nie. Maar ons, dis 'n nuwe geslag wat hy nou hiervan skrywe, wat hy nou opgerig het. Nou sê, van ons wat geglo het, gaan die rus in. Daar's die Sabbat.
Ons gaan die rus in, soos hy gesê. Daarom het ek in my toren gesweer. Die Ou Testament, Jode ongehoorsaam is, hy het gekom na sy mense toe en hulle wou ook nie ken nie, Johannes 1. Okay, hulle wou niks met hom te doen gehad en nie, inteendeel, het hom vermoor op die kruis. Kan jy sien, dis waarvan hy praat. Hy sê, want ons wat geglo in die evangelie, ek en nie vanmôre, wat geglo, gaan die rus in, hierdie Sabbatsrus, waarvan die Bybel praat dat 'n dieper Sabbat is die sienbare Saterdag. Ons gaan nou kyk, dis die Sabbat. Dis so wonderlike revelasie, hulle kan dit nie sien nie. Hulle is so blind. Nou sê hy, daarom het ek in my toren, dis God wat praat, in my toren gesweer, hulle sal in my rus nie ingaan nie, al hou hulle die Sabbat. Want ek is klaar met Sabbats. Ek het julle 'n nuwe Sabbat wat ek vir julle wil gee. Kyk nou mooi. Alhoewel sy werke van die grondlegging van die aarde af volbring is. Want hy het eers, hoor nou, hy het eers van die 7de dag so gespreek. En God het op die 7de dag van al sy werke gerus. En nou hier weer, sê hy, van dit, hulle sal in my rus nie ingaan nie. Terwyl dit dan so is, dat sommige daar ingaan, en diegene aan wie die evangelie eers verkondig is, deur ongehoorsaamheid nie ingegaan het nie. Hoor nou mooi, hier is 'n klomp wat die evangelie gehoor, wat gehoorsaam geraak het, maar 'n klomp van hulle het weer omgedraai en ongehoorsaam geraak. En wat het hulle ongehoorsaam geraak? Hy praat hier oor die rus, die Sabbatsrus. Met ander woorde, hulle het in Christus wat die Sabbat is, ingekom, in gehoorsaamheid, en toe besluit, nee, dis nie goed genoeg nie. Hulle gaan maar weer terug, en hulle hou maar weer die Saterdag Sabbat, want hulle wil die Here beïndruk. Maar Jesus self het op die kruis gesê, dit is volbring. So julle kan niks byvoeg by die offer wat ek gebring het nie. Al hou julle die Sabbat, al doen julle wat, julle kan niks byvoeg nie. Julle moet net glo en julle sal gered wees. Kan jy dit verstaan? Nou dit is waarna toe die Israelitiese leer, die Hebreëse leer, ons weer wil terugsleep in die 7-daagse Adventiste onder die juk in van die wet. Verstaan nie? Maar ons is dood vir die wet, sê Paulus. Hy skryf nou Galasiërs 3. Hy sê, julle is nou dood vir die wet. Hoekom? Want ons het gesterwe. Ons is gekruisig saam met Christus, die oude mens. En ek het nie opgestaan, wedergebore, as 'n nuwe mens. Nie een wat nog met die wet getroud is nie, maar ons het gesterf, so dat huwelik is ontbind. En nou het ek opgestaan, en wie sê ek nou? Nou het ek verlief geraak op Christus, halleluja, en ek kan hom vat, en ek kan sy bruid word, want ek is nie gebore maagd uit Christus uit. Verstaan jy dit? Ok, ons is 'n bietjie verder. O, dis interessant hierdie man. Terwyl, vers 7, bepaal hy, nee, kom ons lees vers 6 saam op. Terwyl dit dan so is, dat sommige daar ingaan, in hierdie russe, en diegene aan wie die evangelie eers verkondig is, deur ongehoorsaamheid nie ingegaan het nie, bepaal hy weer 'n sekere dag, naamlik vandag. Hy noem nie 'n Saterdag of 'n Sondag of 'n Maandag of 'n Dinsdag nie. Jy kan enige tyd in hierdie rusdag ingaan. Is dit nie wonderlik nie? 24/7, ek kan nou bommelaar buite na die Here toe lei en hy's in die rus in. En dan gaan hulle vir my sê, nee, maar Sondag, jy kan hom nie op 'n Sondag na die Here toe lei nie. Jy moet hom op 'n Sabbat na die Here toe lei. Kan jy dit verstaan? Dis die dom ding waarmee hulle besig is. Okay. So enige tyd kan ek iemand daar buite wat ek mee praat na die Here toe lei, en wie is die Sabbat? Christus Jesus. En in sy rus, en wat sê Jesus self van homself? Hy sê, almal wat vermoeid en belas is, kom na my toe, en ek sal julle rus gee. Yes, die mense kan dit nie sien nie. Ek verstaan dit nie. Hulle is besluit. Nou kom hy. Hoor nou mooi wat verduidelik hy. Hy sê vandag, as julle sy stem hoor, verhard julle harte nie. Nie die Sabbat nie, vandag, enige tyd met ander woorde, enige dag. As julle die Here se stem hoor, moenie julle harte verhard nie. Neem hom aan, want aan almal wat hom aangeneem het, het hy mag gegee om kinders van die Allerhoogste God te word, en hulle wat in sy naam glo.
Sien hoe maklik is dit? Dan sê hy, vers 8, want as Joshua, nou wag nou nie hier vir 'n oomblik. Onthou Moses is dood op die berg nou. Kry, nou hier lê die beloofde land en Joshua is die nuwe leier. Hy moet hulle nou hier deur hierdie Jordaanrivier vat na die land Kanaan toe en nou gaan hulle veg en hulle gaan al hierdie goeders wat God het hierdie beloofde land aan hulle beloof. OK, nou kyk mooi. Nou sê hy, want as Joshua, dis nou Ou Testamenties, dis die Israeliete wat nou in die beloofde land moet nou gaan. Nou vra God hierdie vraag in die skrif, want as Joshua aan hulle rus gegee het, sou hy wat God is, nie van 'n ander dag daarna spreek nie. So al het hulle die Sabbat gehad, Joshua se mense. Hoor mooi wat sê die Here. Kom ek lees dit vir julle mooi in Afrikaans. Want as Joshua aan hulle rus op die Sabbat gegee het, sou God nie van 'n ander dag daarna spreek nie. Hoekom praat die Here dan van 'n ander rusdag? En 'n ander Sabbat wat gaan kom? Kan jy dit verstaan? Want hulle het die Sabbat gehad, dit was een van hulle wette om te onderhou, hulle moes die Sabbat onderhou. Maar God sê, maar as Joshua vir julle rus kon gee op hierdie Sabbat, dan ek nie nodig gehad om 'n ander rusdag te bring nie. Sien nie, wat sê die Here? Kan jy dit kry vanmôre? Dis nie 'n bonus, dis nie die preek nie, maar ek het net raak gelees gister en sê ek, Here, dit is amazing. Kyk net wat staan hier. Hulle is so blind, want Joshua onder die wet kon nie vir hulle rusdag gee nie. Hy het hulle Sabbat gegee, wat niks beteken het nie. Maar weet jy, waar wil jy rus hê vandag? Jy wil rus in jou gemoed, jy kry nie rus in jou gemoed. Jou vlees kry rus as jy op 'n Saterdag rus. En die werk op 'n Sondag. Verstaan jy wat ek hier probeer sê vanmôre? Dis jou vlees wat daarby baat. Maar jou denke en jou verstand en al die omstandighede, dinge wat jy oor bekommerd is en al hierdie goeders, dis waar jy wil rus hê. Amen. Soos 3 punt vanmôre, ag heerlik, maak net vir jou, broer Jaapie, rustig in my gees, kan jy dit verstaan? Want as goed wat jou in die vlees en die sienbare ontstel, as hulle oor praat, ontstel, en dit dring deur, en dit veroorsaak turmoil, jy binne in jou gees, verstaan? En jy kan nie die stem van die Here so duidelik hoor as wat jy moet hoor nie. Daar moet 'n rustigheid in jou gees kom, anders kan jy nie eens bid. Swaar. So, dit is iets wat jy kan sien, dis daar rusie binne. Is dit ook mens baie keer daar onrustigheid sien in mense om jouself aanvaar, omdat dit dis wat jy eintlik iets wat bedoel hy jy moet letterlik wys nie. Verstaan jy? Dis die rus waarvan die Here praat. Ek wil nie Saterdag rustig hê nie, want dis vir almal, verstaan jy? Of op 'n Sondag, mense sit op Sondag by die huis, as ons nou 'n naam vir 'n dag moet gee, maar hier sê God self gee nie eens 'n naam nie. Hy noem dit hierdie dag, elke dag. Okay, so met ander woorde, ek kan op 'n Dinsdag so onrustig in my gemoed raak en my omstandighede kan my oorweldig en alles, en ek het nou rus nodig. Kan nie nog wag vir Sabbat vir Saterdag nie. Ek het nou rus nodig en daarom sê hy hierdie dag vandag. Okay, so daar is rus vir jou en my 24 uur elke dag as ons net daar wil ingaan. En wie is die rus? Christus Jesus, wat hy sê, as julle vermoeid en belas is, kom na my toe, ek sal vir julle die rus gee wat die Sabbat nie vir julle kan gee nie, want ek is nou die Sabbat. Wat skryf Jesus? Jy kan maar gaan kyk wat sê. Hy sê, in die Ou Testament het hulle vir julle so gesê, maar ek sê vir julle, dis nou so en so en so. Kan jy verstaan? Soos dis wat die Here sê. In die Ou Testament het hulle die Sabbat vir julle gegee, en dit was julle rusdag, maar ek sê vir julle, nou is dit baie dieper, want nou moet ons rus in ons gees kry, wat opgewek is in die wedergeboorte, en nie my vlees, wat op 'n Saterdagmiddag rus nie. Kry dit, dis baie dieper. God wil hê ons moet in ons gees, want ons gees is nou wedergebore. Ons gaan nou kyk hoe hierdie goed ontstaan het, as die Here se wil daar wys. Kom ons maak gou klaar. Hy sê, daar bly dus 'n Sabbatsrus oor vir die volk van God. Wie is dit? Die geestelike Israel. Wie is die volk van God?
almal wat wedergebore uit Christus Jesus is, hulle is almal, die Jood, die Griek, die slaaf, almal van hulle wat uit Jesus gebore word en die wedergeboorte ontvang, praat God hiermee en hy sê, daar bly dus 'n Sabbatsrus oor vir die volk van God, want wie in sy rus ingegaan, nie die Sabbat ingegaan het nie, en onderhou nie, hulle sê wie in sy rus ingegaan het, rus ook self van sy werke, soos God van syne. Ek dink nie, dis moeilik om te verstaan nie, kan nie dit verstaan vanmôre, so asseblief, moenie dat hierdie mense met hulle sabbatverhouding, hulle word genoem sabbateers, moet asseblief nie dat hulle hier beïnvloed op 'n ander manier nie. Hier praat die Heilige Gees uit God se woord uit direk in die hart en vanmôre, of jy te sê jy rus nodig het, dan kom jy na my toe. Jy gaan nie na 'n dag toe nie. Kyk, want 'n dag kan nie vir jou rus gee nie. God alleen kan vir jou rus gee. Kyk, nou ons gaan ons maak. Laat nou kom ek nou sê. Laat ons dan beywer om in te gaan in die rus Jesus Christus, skryf ek daarin, sodat niemand in dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid mag val en terugkeer na Saterdag se Sabbat. Laat ek dit nou vir baie mooi verduidelik. Kyk, nou kom ons by vanmôre se skrifgie. Hoekom sê al hierdie goed oor die Sabbat? Nou kom hy net verduidelik vir ons. Kom ek gaan julle nou wys. Ek gaan julle nou diepe revelation gee, sê die Here. Ek gaan julle nou wys hoekom ek al hierdie goed oor die Sabbat sê en hoekom ek die Sabbat is en kom ek verduidelik vir julle. Nou sê vers 12. Want die woord, hierdie woord van God is skerper. Waar is ons nou? Nou die woord van God is lewend en kragtig. Hierdie goed wat hy noem, en skerper. Lewend eerstens, kragtig, tweedens, skerper as enige tweesnydende swaard en dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hart, waar die onstuimigheid en al hierdie goed is, dis wat die rus nodig is. En daar is geen skepsel onsigbaar voor hom wat God is nie, maar alles is oop en bloot voor die oë van hom met wie ons te doen het. Kom ons staan gou stil by vers 12. Die woord van God is lewend. Kan ek so sê vanmôre? Dit is net hierdie woord van God wat kan deursny, wat kan insny. Kyk waar sny in. Ons begin so met die laaste ouetjie, of die buitekantste ouetjie. Daar staan hy sê, van gewrigte en murg, wat sien jy hier? Jy sien die vleeslike gewrigte en murg, en vleis wat hier buitekant staan. Nou sê hy, hierdie swaard sny binne in hierdie vleeslike mannetjie wat hier staan vanmôre, wat jy sien, die sienbare mannetjie. Hierdie woord gaan in hom in. Dis 'n swaard, hy sny in, eers deur die vlees. En dan sê en dring deur tot die skeiding van die siel. So hy gaan nou deur die vlees, hy gaan na die tweede deel, die siel toe, en hy gaan nog deur hierdie siel sny hierdie woord, tot binne in die gees, want hulle wat God aanbid kan hom net in gees en waarheid aanbid. Daarom moet dit by die gees uitkom. Want al kom jy die woord by jou siel uit, gaan daar niks gebeur nie, want dis jou gees, wat die Heilige Gees werk, om jou krag te gee, daar staan dit geskrywe, wat jou lewe maak, krag gee, en skerper as enige tweesnydende. Want weet jy wat gebeur eintlik, wanneer die swaard in ons insny, en hy sny tot binne in die gees, en hy sny die gees los, van die siel af, dat hy apart staan, sy regmatige plek inneem, wat hy verloor het, toe Adam sy hand uitgesteek het vir die sonde, want toe het hy in gevangenskap gegaan, of hy het gesterwe. Kan jy dit verstaan? So dit is wat ek hier wil verduidelik vanmôre, dat ons dit een keer kan verstaan, want as jy die, weet jy, ek wil jy sê, dit verander jou hele gebedslewe, dit verander jou gebedsrigting, hoe jy bid, al hier goed, as jy dit net kan verstaan, jy begin in dieper plekke in bid, waar jy van tevore nog nooit eers by uitgekom het nie.
Die kerk is nie naby hierdie goed nie. Ons gaan volgende week die Here se wil daarby vir u wys hoe sluit die wapenrusting waarvan Paulus praat wat jou geestelike mondering is om teen die geeste en die owerhede te veg as 'n soldaat van die kruis, hoe dit hierby aansluit. As jy hierdie nie verstaan nie, dan kan jy nie, jy trek daai wapenrusting aan en dis vir jou soos 'n feestelike ding moet jy aantrek, 'n kleed. Jy sien jouself eintlik het hom nou aangetrek. Maar dit is nie waaroor dit gaan nie, want hy sê ons wapens is wapens van die lig en nie van die vlees nie. Okay. Nou kom ons lees hom net weer. So vers 12 sê, want die woord van God, dis hoekom dit so belangrik is. Kom ek sê vir iets by vandag. Dat hierdie woord, gister kom die man met 'n Torah. Ons het die ou daar gesê, Torrie, waar's my pelletkan? Dat ek hierdie Torrie, kom hy met die Torah. Nou die Torah is die Jodese geskrifte van die Ou Testament waaroor daar baie dispuut is en allerhande goed is. Hulle het 'n septatee gaan skryf daarna wat die hele Hebreëse Ou Testament eintlik oorvertaal is deur 70 Jode wat hulle gekies het daai dit te beskryf hulle die septatee wat nou hulle sê die naaste aan die waarheid is. Ons sal eendag weet wat die waarheid is. Ons het hierdie waarheid vanmôre en dis al waarheid wat ek en u nodig het vandag. Okay, maar nou wil hulle hierdie Bybel van ons wat God vir ons as boere Afrikaners gegee het om te lees, wil hulle hierdie woord vat en nou wil hulle sê, nee, hy is nie goed genoeg nie. Jy moet die Torah kry en jy moet nou Hebreëus leer want dan gaan jy nou weer werklik weet wat sy betekenis aan al hierdie nonsens. Broer en suster, ons het die Gees van God wat ons lei en dis wat belangrik is vanmôre. Nie my taalkunde nie en niks maar my Afrikaans soos wat ek God se stem in die Gees hoor. Dank die Here. Hy het die tale uitgedeel by die toring van Babel. So hy kan enige taal praat. Whatever taal op hierdie aarde is God 'n expert in elke taal want hy uit hom het al hierdie tale ontstaan. Verstaan dit vanmôre? Okay, so as ek in Afrikaans na hom toe bid, dan kyk jy nie na die Afrikaanse woorde, ek kan die hoogste woorde bid en ek kan gaan geleerde Afrikaanse woorde kry, maar ek wil vir sê, kyk nie na dit nie. Hy kyk wat uit jou hart uitkom, want dit wat in die hart van die man is, het uitgekom by sy mond. Verstaan dit? Dis die lippetaal nie, dit kom uit jou hart uit, en jy bid met hierdie gepassie na die Here toe, en op 'n plek kom jy, dan vat die Gees oor, en die Gees begin deur jou bid, en is asof jy daar eenkant staan, jy hoor jouself bid, jy sien jouself, jou lippe beweeg alles, jy weet dis nie jy wat bid nie, maar dis God se Gees wat nou deur jou begin bid. Verstaan? En dis waar ons moet uitkom in ons binnekamer lewe. Daar's baie mense wat in die binnekamer ingaan wat nog nie die ondervinding gehad het om deur te bid in die troonsale en weg van die aarde af, dat as jy terugkom, dan sit of dit jou gees is wat in jou liggaam inkom, en jy al so wakker geskrik in die nag, en dan weet jy, hoekom moet jy nou so geskrik, en jy weet, in jou droom of ergens was jy weg, en jy doen by daai plek en ewe skielik is jy terug in jou liggaam. Dis die astral traveling, kan ek dit net so regstel. Ek gebruik net 'n voorbeeld hier vanmôre. Dit is hoe dit eintlik werklik is. As jy in die binnekamer deur bid na God toe, dis of jou gees uit jou liggaam uitgaan, jou liggaam verlaat, en hy gaan in hemelse plekke in, en hy sien soos Jesaja die pilare geskit, en die rook wat opgaan, en hy sien die 4 panne wat daar is, en hy sien die engel kom met 'n tang, en hy sê, Here, ek is onrein van lippe, roep Jesaja uit, en hy bring die engel kom met hierdie 4 kool in die tang, en hy sit hom op sy lippe. Kan jy verstaan? Dit is wat in die hemel aangaan. En dis die goed wat ek en u kan deelagtig word, soos Paulus in 'n verrukking van sin, hy sê, dit hoe was ek daar, in die liggaam of die gees, hoe ek daar was nie, maar ek wil vir julle sê, ek was daar, en ek het goed gehoor, onuitspreeklike dinge wat ek nie eens oor kan praat nie. Verstaan? Dit is die verhouding wat ek en u, Paulus was 'n mens net soos ons, hy was nie bevoorreg nie, hy het 'n lewe gelewe, sodat hy daardie goed met daardie lewe wat hy gelewe het, kon hy al daardie goed deelagtig word. Dis die geheim. Dis iets wat jy aanleer nie, dis gehoorsaamheid. Dis 'n passie vir die Here, 'n soeke na die Here toe. Dis wat God nou soek.
sê, vir Samuel, Samuel lê en hy oor Saul wat ongehoorsaam was op die, dalk seker op sy sak en as in daai jare, en hy en die Here kom by hom en sê, Samuel, staan op, vergeet vir Saul, Saul is klaar, sy era is verby, ek het 'n man gevind. En Samuel staan op, ja Here, hy sê, vat die horing, vat die olie, gaan salf hom. Hy sê, nou op hierdie oomblik is hy besig om op die berge rond te hardloop, tussen die skape om my te prys. Hy skryf in my liefdesbriewe, Samuel, dis die man, dis 'n man so na my hart. Verstaan jy dit vanmôre? Dit is waarna God op soek is, geliefde, vanmôre. Hy hou nie van jou shows en jou goedjies en jou toertjies en al jou aanwensels nie. Hy weet wie jy is. Jy kan hom nie beïndruk nie. Wees net jy, die blauwdruk wat hy gemaak het. En hy 'n verhouding met hom. Kan ek dit so sê in Afrikaans? Weet jy of mense dit so kan sê, maar ek sê dit so vanmôre. Hy 'n verhouding met hom. Dis al wat hy wil hê. Hy soek jou. Hy is so opgewonde as jy daar by die ontmoetingsplek is. Dit is nice. Dit is nice. Okay, Swaard, siel, gees, gedagtes van jou hart en ons gaan tot daar lees. Kom ons begin by ons op. Halleluja. Is jy opgewonde? Is jy opgewonde? Ja. Hoorie, dis 'n ander jaar hier. Glo my. Hierdie jaar gaan die Here dinge skuwe. Die regering dink nog hulle is in beheer. Ek sê vir jou, God gaan goed skuif hierdie jaar. Halleluja. Hier gaan dinge gebeur, broer en suster, en die gelowiges, God wag vir ons. En as ons moet so sakke pas aangaan, dan gaan daar niks gebeur nie. Dis ons wat die verandering bring. God sê, as julle bid van die aarde af, na my toe in die hemel, dan sal ek julle hoor, en ek sal julle antwoord. Amen. Maar jy moet opreg bid. Ja. Daar is die geheim, kan jy verstaan? Ok, kom ons lees gou nie. Dit is belangrik, dat ons die gees los van die siel af onderskei. Want as jou siel en jou gees gemeng is, dan is dit 'n loop en val lewe. Regtig, glo vir my. Jy sê emosionele mens, en jy het 'n wil, en jy raak kwaad, en jy raak angstig, en jy raak benoud, en as jou gees gekoppel is aan jou siel, is jy moeilikheid, want dis hoe geestelike lewe jy gaan lewe. So daarom moet jou gees loskom en apart staan van hierdie siel, wat so vol emosie is, en wat die liggaam gebruik met sy sintuie en allerhande dinge. Kan jy verstaan? Hy moet loskom, apart kom, en sê, maar hier, dis ek in my huis sal die Here dien, klap oor en verby. End of story. Daar's nie bystorieetjies nie, daar's nie, okay, ek gaan toegee aan dit, en ek gaan toegee aan dit, en ek gaan toegee. Nee, die gees is suiwer, want die woord is suiwer wat in die gees ingaan, en as die gees die siel oortuig, dan oortuig die siel die liggaam. Want hulle werk soos 'n ketting, dis 'n skakel. Kom ons, ek wil 'n stukkie ketting, maar kon nie 'n stukkie ketting kry nie. Dit is 3 skakels. En hulle is al 3 in mekaar gehaak, en die middelste een is die siel. So hierdie kant se skakel is die gees, daai kant se skakel is die vlees, en in die middel het ons die siel. Nou kom ons kyk gou. Ek wil nie dit doen vooruit ook nie. Kom ons gaan nou net gou daar verby. As gelowiges nie. U het dalk nie eens geweet dat u gees vanmôre 'n grens het. 'n Grens. Dis nog interessant. As gelowiges nie die grense van hul gees ken nie, hoe sal hulle hul geestelike lewe verstaan? Dit is daarom baie belangrik dat die gelowige toelaat dat sy gees en siel geskei word, anders bly die gees en die siel gemeng en die gelowige weet nie wat uit die gees is of wat uit die siel is nie. As hulle nie hulle geestelike lewe verstaan nie, hoe sal hulle in hulle geestelike lewe kan groei? Dis mos wat ons nou wil praat vanmôre. Nie verstaan. Jou gees moet een kant kom, want anders kan jou gees nie groei nie. Jou gees kan nie groei terwyl hy gemeng is met die siel nie. Verstaan dit vanmôre? Hy moet apart kom. En dat God alleen met hom kan werk, want God kan net in gees, nie siel gemeng nie. Gees, want die sielslewe is nog jou eie lewe wat jy het. En God werk nie met daai lewe nie, want Lukas 9 vers 23 sê ons, daai sielslewe moet jy verloor. Jy moet dit verloon, dis jou wil, dis jou emosies,
Dis jou persoonlikheid van jou liggaam. Dis alles in die siel gesetel vanmôre. Ok, so as jy huil vanmôre, dan is dit die siel en die emosie wat jy huil, en so behalwe as jy deurgaan na die gees toe, jy's apart in die gees, dan is dit 'n ander huil wat jy huil. Verstaan jy? Dan huil jy vir jou vyande. Dan huil jy, kan jy verstaan, dan huil jy op 'n manier wat jy deur jou vlees nooit sou gehuil het. Jy sou kwaad gewees het, ongelukkig gewees het. Maar as jy die gees in beweeg, dan begin jy huil deur jou gees, en jy kan nie verstaan hoekom huil jy nie, want eintlik moet jy kwaad wees vir daai persoon. Kan jy verstaan? Dis as jou gees eenkant begin kom, wanneer jy hierdie ervarings begin kry, en dan dink jy, is daar fout met my, want normaalweg sê dit vir my, maar ek moet nie huil nie, ek moet nou kwaad wees vir hierdie mens wat nou hierdie ding aan my gedoen het. En nou huil ek vir hom. En ek huil met 'n passie. Ek huil en ek weet ek is lief vir hierdie ou, maar eintlik haat ek hom. Kan ek dit so verduidelik? Die vlees haat hom, en die stuk in die siel wat nog lewe haat hom. Maar die gees gedeelte wat met God gekonnekteer is, het sy lewe vir hom gegee. Hy haat hom nie, hy het hom lief. En hy het Vader vergeef hom, want hy weet nie wat hy doen nie. Maar die vlees sê, bring my dinge dat ek om iets gaan aandoen. Dis die oorlog wat ons hier binne het. Kan jy dit verstaan? Hoe nader ons aan God begin beweeg, hoe meer kom ons agter. Paulus sê, dit wat ek doen ek nie. Dit wat ek nie wil doen, dit doen ek. Sien nie wat nou begin gebeur. Ok, maar om jouself te ondersoek vanmôre, as daar iets met u gebeur, en ek sukkel nog met hierdie ding. Geliefdes, ek moet eerlik wees vanmôre. Ek borsel nog my tande en ek gaan nog kleedkamer toe en ek doen, ek is nie so heilig soos wat ek graag wil wees nie. Verstaan dit vanmôre? Ja. Ok. Nou sê hy, as hulle nie hul geestelike lewe verstaan nie, hoe sal hulle in hul geestelike lewe kan groei? Omdat gelowiges nalatig of onkundig is oor die verskil tussen die gees en die siel, groei hulle nie in hulle geestelike lewe nie. Daarom neem hulle iets wat uit die siel is, as iets uit die gees, en draai dit om en leef gedurig in 'n sielslewe, soek nie na geestelike dinge nie. As ons dit meng wat God geskei het, sal ons verseker skade ly. Hoekom gaan ons skade ly? Want ons gaan dinge wat God eintlik vir ons wil gee om te verstaan waar 'n blessing by lê, gaan ons omdraai in die siel en ons gaan die teenoorgestelde doen en dan is daai blessing weg. Verstaan dit? Maar as ek suiwer my gees hoor die opdrag van die Here, dan kry ek en gehoorsaam my ook die blessing wat saam met daardie opdrag gaan. Daar's baie goed wat ons in ons lewe gedoen het, wat ons regtig waar gedink het, Here, ek het by u gehoor en ek het dit gedoen in gehoorsaamheid, maar Here, nou kry ek al hierdie ellende, ek het geen blessing ontvang vir dit wat ek gedoen het nie, verstaan? Nou ja, dalk was dit deur jou gevoel en jou siel gedrywe en jou siel was opgewonde en hy gehuil en dit gedink is maar ek is so wonderlik. Okay, dit het so eers die Here met hom nou in Christus met my en alles in die tussentyd was dit nooit God se doen. Maar in jou siel het jy reg gedink, maar dit is wat die Here wil hê. Maar dit was nie. Dit was jy wat dit graag wou hê, wat graag hierdie ou bly wou gehad het en bly wou sien wat toe hy bly is, dus jy bly en kan jy dit verstaan, maar dit was nooit God se doel nie. Ja. Kyk, jy moes nooit eers daar gewees het nie. Nou sê hy, dit is belangrik dat 'n gelowige, hier is die geheim, dit is belangrik dat 'n gelowige nederig is en bly om sodoende die Heilige Gees se lering te kan ontvang. Kan ek hier sê? Nederig is en bly. Daar's 'n valse nederigheid. Mense sal maak, hulle sal 'n houdingkie hê om vir jou te wys, maar hulle is hierdie nederige ouens, maar hulle is eintlik vreeslik hoogmoedig, want hulle wil deur die sienbare vir jou wys dat hulle nederig is. Verstaan dit? As baie ouens wat jy so kyk en dink, "Jene, wat is nou 'n nederige ou hierdie?" As dit sienbaar is dit nie nederigheid nie. Hallo, as dit sienbaar is, dit moet in jou gees inspreek. Jy moet dit optel. Ek dink daar was baie mense wat toe Moses daai rots slaan
En God skryf in sy woord dat Moses die sagmoedigste mens op hierdie hele aarde is, of was, wat gesê, daar's nie 'n manier in die Here vele tyd die Bybel het kyk uit die rots geslaan. En die sienbaarheid het definitief nie soos die sagmoedigste ou gelyk wat daar is in die wêreld. Dis wat ek vir julle probeer sê. So daar's baie ouens wat ons, hoe sê die in die Kaap, die kleerlinge sê, voor die kop gaan kyk. En dan gaan ons dink, ja maar hy is regtig 'n nederige ou. Pas op. Jou vlees dink is nederig. Want jou vlees vind aanklank by hom. Maar hy is dalk nie nederig. Daarom sê die Here vir ons. Wat sê hy? Hy sê, ondersoek die geeste. Waarmee kan ek die gees ondersoek? Met my siel? Nee. Met my liggaam? Nog minder. Met my gees. En die Heilige Gees van God. So kan jy verstaan. So as ek net my siel sien hierdie ou is 'n nederige ou, dan is hy nie nederig. Maar as my gees sê, hy is nederig. En ek vind aanklag, en ek het die gees getoets in my gees, en ek sien maar hy is regtig 'n nederige ou. Daar's 'n verskil. Okay, kan jy dit verstaan? So, met ander woorde, ek kan deur my vlees na iets kyk, en dit lyk vir my interessant en lekker. Ek kan na my siel kyk, deur my siel se oë kyk, en ek kan sien, nee maar, ja, dit is 'n oulike ding hierdie. Maar ek kan in my gees kom, en my gees waarsku my en sê, pas op. Satan is besig om 'n stryk vir jou te stel, hy is besig om jou in jou sienbare te verlei. Okay? Dit is die goed waarom mense uitkom. Waarom mense nie baie woorde praat nie, maar dit wat jy sien, vertel vir jou 'n hele verhaal. Okay? Verstaan vir môre? Ja. Kom ons kyk. So dit is belangrik dat 'n gelowige nederig is en bly. So as hy sy gees en sy siel gemeng is, dan sal hy een oomblik nederig wees en die volgende oomblik hoogmoedig. Nederig en hoogmoedig, want hy is 'n gemengde. Kan jy verstaan? Dis hoekom die gees aan een kant moet kom. Nou sê ek. As hy dit doen, sal die Heilige Gees sy siel van sy gees skei. Wanneer jy nederig is, dan kom God se gees. En hy sien maar hierdie ouens in sy hart nederig of in sy gees nederig. En dan kom die gees van die Here, want nou kan die Here met jou werk en met my werk. So ja, wees nie kop in die pad nie. En hy wil sy eie ding en hy wil eer hê. En daai, verstaan nie, dan kom God nie met jou gees werk nie. Jy moet nederig raak en sê, Here, nie meer my wil nie, maar U wil. Dis al wat vir my belangrik is. Okay. Amen. Nou gaan ek bietjie verder. Hy sê, sal die Heilige Gees sy siel van sy gees skei, wanneer hy gehoorsaam is, in sy daaglikse ondervindinge. Wow! So hier is ons nou, by die Swaard, wat tweesnydende is, en elke dag wanneer 'n ding oor my pad kom, en ek raak ongelukkig, en ek raak warm onder my koller, is dit die Swaard wat besig is om te sny, om iets in my lewe uit te werk. En ek wil God nie toelaat nie, hoe meer ek kwaad raak en ongelukkig raak oor hierdie situasie, hoe minder kan die Swaard by my gees uitkom, want dis waar eintlik wil kom. So as ek hierdie ding kan deurkom, hierdie toets, en ek slaag hierdie toets, dan die Swaard dwars deurgesny, en het my gees nog 'n stukkie losgesny van my siel af. Deur elke oorwinning wat ek en jy behaal oor die vyand. Okay, om nie kwaad te word byvoorbeeld. Kan ek dit verstaan vanmôre? Ja. Okay. So dit is hoekom ons net nou hier gelees het van die tweesnydende swaard. Dis hoe dit werk. God is hier in die gees rondom ons besig. En hy wag vir ons. En hy laat iets, hy skik 'n omstandigheid deur sy Heilige Gees. En hier kom 'n ou verby en daar loop 'n ou verby en hier gebeur dit en daar gebeur dit en woeps, in die moeilikheid sê. Die meeste ouens se toets kom as gewoonlik na die diens in die Sondagmôre. Hulle wil hulle daar tyd vir die Here. Dan sê Here, ek is so jammer, ek het gister dit gesê, ek het al hierdie goeders en dan wag Satan hier by die kerk. En dan wanneer jy uitkom, dan ry jy Swaard toe. En net sodra jy wil inry by 'n parkering, dan kom 'n ou en hy ry so nie voor jou en daar is geen parkering by die Swaard nie en nou begin hy jou saak werk. Maar weet jy wat is dit? Dis die vyand, maar dis God wat hom toelaat, want dis al hoe hy die Swaard in jou inkry om vir jou te wys, maar jy het nog 'n probleem met dit, en laat dit nou toe, raak rustig, laat die rooiheid verdwyn, haal diep asem, behaal oorwinning, en daar is jou siel nog 'n bietjie losser gesny,
in jou gees en daar kom 'n skeiding en uiteindelik word jy glad nie eens kwaad nie. As jy sien as 'n ou naby en jy wil daar aanry, dan stop jy sommer vra wat jy nie stop nie. Maar baie mooi gees, nie sarkasties nie. Sê ja, Here, kyk wat het ek nou gedoen. Pas op nou weer vir daai. Die Bybel. Dis baie dieper hierdie goed as net om 'n gelowige te wees, broer en suster. Dis die geheim. Dis waar Jesus ons wil uitbring. Okay, nou gaan ons 'n bietjie verder. Ek het al weer gesê van die teks in Pretoria. Ek wil dit weer sê. Wie wat daai ding as ou dit kan snap. Jy weet, ek weet nie of jy van Johannesburg afkom nie, maar ons het van Johannesburg afgekom. Oh wat? Hierdie teksie wat hier langs my verby ry, ek moet in die ry staan en wetskool hoor saam en dan kom hy breek die weg en jag sommer hier langs my verby. Ou broer, weet jy hoe kwaad het ek geraak vir hulle? As ek hom in die hande kon kry, ek moeilikheid gehad. Elke môre 5:00, dan maak die Here hom wakker. Dan sê hy, kom, Amos, staan op, vat die taxi. Daar's 'n omloop. Ek wil hom net so 'n bietjie testdrive vanmôre. Hy was gister in die kerk. Dis maandagmôre vanmôre. Gewoonlik is jy laat op maandagmôre, want jy het mos nou lekker gerus in daar. So nou is jy haastig om by die werk te kom. En hier is hierdie verkeer. En hier kom daar ry langs jou verby. En kyk ook ons so en die musiek sê ook soos hier langs jou verby. En jy is ongelukkig in jou hart. Verstaan jy dit? Maar die Here het hom wakker gemaak. Jy som langs jou verby te ry, om te kyk wanneer gaan jy nou eendag oorwinning kry oor die taxi. En zodra jy oorwinning kry, en jy sê, ja nee, okay, Here, ek weet nie om wakker gemaak is, maar raak my nie maar nie, ek raak nie kwaad nie, het my gehelp. Amen. Tjoep, daar is die gees, nog 'n stuk losser van die siel. Maar nie dink die duiwel gaan jou los op daai ding nie. Hy gaan kyk of die gees nie weer vasgegroei het in die siel oor 'n tydperk nie. Hy gaan hom weer verby jou stuur. Kyk, sien by my. So eers ry jy by hom verby, trap doodblik, laat hulle almal voor op die sitplek deur die windscreen kom en dan ry jy weer weg en jy lag en jy dink dis baie snaaks en kyk jy wat jy nou reg gekry. En dan volgende keer dan ry jy nou nie meer verby nie, dan stop jy agter en jy Why Facebook en jy haal die kerrie agter die seat uit en jy wys hulle ek het ook 'n kerrie net soos julle. En dan raak dit al minder en minder en minder. Hoe nader jy in die Here kom, nader as die kerrie ook nie meer agter die seat nie. Jy gee hom sommer vir iemand en so baie nader ontvul. Sê, die Here seën jou. Amen, ja. Maar jy doen dit, jy is sarkasties. Kyk hy laaste doodsnikke van die wedstryd is die ergste voor hy dan oor gaan. Ja, die Here seën jou. Het jy dit al reg gekry? Ek het dit al baie reg gekry. Okay, prys die Here. So jy weet presies, dis wat die Heilige Gees doen. Hy skep ons omstandighede, hy ry daar by die Swaard en jy parkeer en hier ry 'n ou dat jy daar boeps in die kar en daar is jy in die moeilikheid. En jy is ongelukkig, want sy ry so ou stuk ou Datsun karretjie, sy het nie assuransie op my kar nie, niks op stamp sy jou nou nog hier pragtig by die Swaard vanmôre, terwyl ek net 'n brood wil koop, en nou sien jy net vir haar waar jy is kwaad vir jou man, wat hy jou gestuur om die brood te gaan koop. As hy nou die lus was vir brood nie, dan sou ek nie vanmôre in die Swaard gewees het. Sien jy, waar gaan jy? Dis alles geskep deur die Heilige Gees en nou sal jy dan my sê, ja, dis die duiwel. Ja, die Here gebruik die duiwel, hy is 'n instrument om jou en my te help om te sterwe van self. Yes, ja, dis 'n moeilike pad. Hy kom sê, so onthou asseblief dat God ons daaglikse omstandighede vir ons deur sy Heilige Gees skik. Niks is toevallig nie. Toevallig beteken toeval daar lig. God se lig. Kyk, toeval daar lig. Nie toevallig, toeval God se lig. Ja. Kyk, dis by my. Maar aan die ander kant kan 'n gelowige wat baie kennis oor die waarheid het, van die verskil tussen die siel en die gees, wees sonder enige ondervinding wees, want hy is so slim, hy gaan nie deur praktiese ondervindinge.
U het 'n praktiese ondervinding nodig. Hoekom het jy dit nou toegelaat word? Dis jou praktiese ondervinding. Kyk. Dit is beter dat 'n gelowige albei het, kennis asook ondervinding. Meeste het 'n gebrek aan ondervinding. Dit is hoekom dit so belangrik is om die funksies van die siel en die gees te ken, sodat ons soeke na geestelike dinge sal wees. Punt 2. Net die Heilige Gees kan die gelowige leer wat die sielslewe is en wat die geeslewe is. Twee verskillende lewens. Ons gaan ek gaan nou vir u wys hoe die siellewe ontstaan, hoe die geeslewe ontstaan. Dit is wanneer die gelowige kan onderskei tussen die gees en die siel en hulle waarde elkeen afsonderlik leer ken wanneer hy die oppervlakkige lewe van emosie agterlos en die diep soliede geestelike een ontvang. Nou kyk ons hier na Jesus. Toe Jesus gekruisig was sy hande, sy voete, sy alles was deurboor met stofspykers of met die spies. Dink daaraan. Dit is wat die Here met u en my doen. Elke omstandigheid wat oor jou kom, wat jou trane laat huil, wat jou laat seer kry en al dit is deel van die sterwe op die kruis. Dit is deel van die spyker wat ingekap word in hierdie ou japietjie wat hier staan vanmôre. Dit help om hom te sterwe van self. OK. Christus moes hierdie selfde pad loop. Nou kom ons kyk gou daar. Hy sê, my vraag vanmôre is ons bereid dat die kruis so werk in ons gees en siel doen? Maria, vir haar is gesê, toe sy klein was, of toe Jesus klein was, in Lukas 2:35, hoor wat sê hy, profesie oor haar lewe, ja, 'n swaard sal deur jou eie siel gaan. Elkeen wat van ons wat vanmôre hier sit, het hierdie profesie oor ons lewe gehad. Die dag toe ons wedergebore word, het die geestelike woorde oor ons was gewees, ja, 'n swaard sal deur jou siel gaan, maar ons het dit nie gehoor nie. Want as ek en jy dit gehoor het, dan het ons voorberei vir die res van ons Christelike lewe. Verstaan dit? Want jy het geweet, ergens gaan my siel losgesny word van my gees af. Want dis wat God wil doen. Hy kan nie met die siel kommunikeer nie. Hy kommunikeer met die gees. Kyk, en die siel is al tussenin, wanneer hierdie twee gemeng is. Is jy by my? Kyk wat moes Maria gebeur. Ek kry so revelation gister is. Sy moes van alle natuurlike liefde afstand doen. Natuurlike liefde. Ons gaan net as die Here se wil daarby kom. Volgende week. Die sintuie, ons sintuie, dis waar ons liefde in werk. Sintuie werk in jou gevoel. Jou vel het 'n gevoel. Ons gaan volgende week daarna kyk as die Here se wil daarby is. Hoe oor hoor, hoe neus ruik en al hierdie. En daar's sekere dinge hoekom dit toegelaat word. Want hierdie goed is byvoorbeeld in 'n vasting en jou reuk. Jou reuk is baie skerper wanneer jy vas as wat jy nie vas nie. Kan jy dit verstaan? So dit is hierdie sintuie is in oorlog met die gees se sintuie. Om die gees te kry om te verloor. Want elke dag is hulle in 'n oorlog en in 'n geveg. En die siel staan tussen dit en hy besluit, gaan hy meer vleeslik wees vandag, gaan hy 2 koekies koop vandag, of gaan hy nie 2 koekies koop nie, hy gaan liever die hele dag vas. Verstaan dit? Dis nou maar net 'n voorbeeld. Nou sê Maria, maar kyk nou net waar kom dit uit. Sy moes alle liefde afstand doen. Selfliefde. Uit haarself uit lief wees vir Jesus, as die ma. Want sy is die ma. Sy het hom groot gemaak. En wat sy liefde kan daar nou net nie tussen ma en seun wees nie. Sy moes sterf vir daai liefde. Want as sy daai liefde behou het, kon hy nooit aan God word nie. Sy sou hom altyd as 'n seun gesien. En dis wat die Romeinse Katolieke gebruik het. Dis hoekom sy sit met Jesus die babatjie en sy's die ma. Sy's die hemelkoningin. Al is hy die seun van God, hy's 'n babatjie, hy kan nog nie vir homself praat nie, kan nog niks doen vir homself nie. Die ma neem die besluite en daarom bid hulle na die ma toe, want sy moet met die seun praat, want dit is die seun wat die krag het, die ma het geen krag nie.
Maar hulle gebruik haar as die middelaar in steede van Christus as die middelaar tussen ons en die Vader. Sien nie wat hulle gedoen het, dit so verdraai. Kyk, nou kyk mooi wat staan nie. Die woord, die skrif verduidelik vir ons dat dit in lewe is, want sy moes sterwe aan al haar liefde. En sy moes 'n geestelike liefde kry vir God, wat nou haar skepper is, want as sy die seun bly lief kry met haar gewone liefde, dan is daar nooit redding vir haar nie. Hallo, waar kry ons redding? Ons kry redding wanneer ons glo dat Christus vir ons gesterf het, dat hy die seun van God is, nou kom redding. So as sy nie daai liefde van haar eie kind en gedink het, julle, maar ek verdien dit, want ek is sy ma, ek verdien hierdie redding. As sy nie gesterf het in daai deel nie, sou Maria se siel nooit gered geword het. En daarom staan hier die skrif, dat die Here die swaard deur haar moes druk en haar gees en haar siel lossny van mekaar af. Verstaan jy dit so? Ok, anders kon sy hom nooit aanneem as haar saligmaker nie. Hy sou altyd haar seun gebly. So Maria sou nooit op bekering gekom het. Ok, jy verstaan dit. Daarom is daar baie dinge in jou en my lewe wat gebeur. Wanneer God haar swaard indruk, het hy rede hoekom die swaard daar indruk. Want daar is 'n ding wat hy wil doodmaak in ons lewe, wat gaan keer, en gaan ons redding weghou van ons af, en uiteindelik gaan ons dit nie maak. Dis eintlik altyd die seerste ding in jou hele lewe wat met jou gebeur, wat jou kaartjie hemel is. Kijk, die Bybel. Dit lyk nou baie moeilik so, maar goed, dit is. Ons kan nie by alle ander goed kom nie. Sy moes haarself losmaak daarvan om die ma van Jesus te wees en te verstaan dat hy nou haar God is. As sy bly glo dat hy haar seun is, dan kan sy nie redding ontvang deur sy bloed nie. Alleenlik as sy haar sielslewe afsterf, sy lewe deelagtig word, kan haar redding en verlossing deur sy bloed vir haar wees. So kan ek dit so verduidelik vanmôre eintlik wat in ons lewe gebeur. Ons word gebore met 'n gees en 'n siel en 'n liggaam. Okay, maar hierdie gees wat in ons liggaam is die asem van God. Dis nie die lewe van God nie. Daar's 'n groot verskil. So dis die asem van God by die bome en al hierdie goed lewe gee. Dis alles omdat hy alomteenwoordig is, groei alles uit God uit die Godheid uit. Want dis sy asem wat alles laat groei en laat lewe. Sy asem, nie sy lewe nie. Sy lewe ontvang ek en u wanneer ons die wedergeboorte kry. En dit verstaan die kerk ook nie. So dan ontvang ek God se lewe en nou word ek weer gebore uit God uit. Adam het daar gelê. En wat het God gedoen? Dit was 'n stuk modder of uit die stof uit. Daar die mannetjie gelê. Ja. En die Here het hom gekom en wat het hy in sy neus geblaas in die Bybel? Hy sê, en hy het sy neus ingeblaas die lewe. Wat sy lewe? Die asem van daai mannetjie om op te staan. Maar die oomblik toe hy die asem inblaas in daai stukkie modder, toe gebeur daar 'n derde ding. Wat was dit? Haal hy die stukkie modder, die liggaam. Nou buig die Here af, blaas hy die neus, sy asem in die neusgate. Wat gebeur nou? Toe word die mannetjie lewendig. En wat doen die Bybel daai mannetjie wat nou lewendig word en opstaan? Lewendig siel. Asem. Sien wat gebeur? So die oomblik toe God se asem of gees, want hy asem word gees genoem, in hierdie liggaam ingaan, hierdie dooie liggaam waar dan lê, toe skep die Heilige Gees. En hier kom, ewe skielik, staan hier jou op, en daar is die siel. En hierdie siel is die persoonlikheid, jou karakter, alles is in jou siel gesetel. En waar kom die siel vandaan? Die oomblik toe die gees en die liggaam by mekaar kom, toe word die siel gebore. Die derde deel. Ok. Maar hy is nie wedergebore nie. Hy het 'n gees, siel en 'n liggaam. So met ander woorde,
die ouer daar buitekant is. Die duiwel kan met sy gees werk. Die Heilige Gees kan met daai ou se gees werk terwyl hy hier langs hom loop en hom kry om sekere dinge te doen, want dis God se missie om hierdie ou te kry om gehoorsaam te word en sy hom aan te neem en gered te word en 'n gelowige te word, kan nie verstaan. Maar God kan nie met hom kommunikeer as hy nie 'n gees het. So hy het 'n gees, maar dit is die asem van God wat in hom is. Dit wag vir daardie oomblik wanneer die Heilige Gees kom deur iemand en spreek met hom. En hierdie swaard vat, tweesnydende swaard vat en deur hierdie liggaam van hom sny, deur die siel van binne in die gees en woeps, daar neem hy God aan. En nie skielik gaan dit vir oop. Hy nou jare, hy stel die belang by die Here te dien, maar skielik op een oomblik, toe kry die swaard van die Here kans in sy gees en in sy gees, toe vind daar 'n wedergeboorte en 'n opwekking en ewe skielik sien hy geestelike dinge raak en nie meer die vleeslike dinge nie. Maar die vlees is nie dood nie. Hy is nog altyd daar. So nou is hierdie nie opgewekte gees en hierdie ou natuur in stryd teenoor mekaar, want nou hierdie gees bestaansreg, hy wil sy plek hê, die opgewekte gees, en dis die lewe van God. Nou die lewe van God wil nie hierdie liggaam met meer lewe soos wat hy lewe nie, met sy asem nie. So eintlik wat gebeur, die asem wat die gees was van God, is nou oorklee met die lewe van God. En dit kan eers gebeur wanneer ek nie meer my wil doen nie, want waar lê my lewe? My lewe lê in die siel. En wat sê Jesus? Ek doen nie my eie wil nie, ek doen die wil van die Vader, wys hy's 'n wedergebore persoon. Want sy vrugte alles bewys dat hy wedergebore is. So wat het gebeur? Hy het sy lewe afgesterf en God se lewe aangeneem. En daarom sê die Here, as jy nie jou wil en jou lewe afsterf nie, dan kan jy nie my lewe kry nie. En wat is die Here se lewe? Dis die ewige lewe wat ons ontvang, want dis God se lewe. Onthou, ek loop die ding nou vooruit. Ek wil nie, ek gaan nie dit. Maar kom ons doen dit maar. Toe Jesus op die kruis hang, wat het gebeur? Hy sê, Vader, in die hande gee ek my klein gees oor. Dit was nie 'n wedergebore gees nie. Dit is 'n klein gees. Hy sê, die gees sal terugkeer na God en die stof na die aarde. Dit is nie 'n wedergebore gees nie. Daai gees is ewig. Die asem van God is ewig. Maar dit het nie die ewige lewe nie. Want die asem van God en die lewe van God is twee verskillende dinge. Verstaan dit? Okay. So wanneer ek die lewe van God ontvang, dan is ek wedergebore. Wanneer ek die asem van God ontvang het, dan leef ek nog in die wêreld, alles wat ek weet niks van God af. Maar sodra ek die lewe van God ontvang, dan begin die Heilige Gees nou met my werk. Verstaan? Want sodra ek God se lewe ontvang, wat het eintlik gebeur? Die Heilige Gees het in my ingekom en ek het 'n tempel geword van die Heilige Gees waarin God nou woon. Nie net sy asem nie, sy hele lewe, hy woon. So met ander woorde, die Engels het 'n mooi woord, hulle sê, ek is nou nie net meer, dis nie net meer 'n visitation wat hy my kom besoek elke Sondag soos party gelowiges net 'n ondervinding kry in die kerk, en dan gaan hulle huis toe en vir die res van die lewe dan gebeur, vir die week gebeur daar niks. Verstaan dit mooi verborgen. Die God se lewe kom in jou. So met ander woorde, hy is nou 'n habitation. Dit is nie meer net 'n visitation nie, jy het nou 'n habitation geword. Jy het 'n blyplek van God se lewe geword. Jy is nie net meer kry besoek elke nou en dan nie. Jy is nou wedergebore. Kyk, ek gaan nou vir julle verduidelik. Ek dink miskien moet ons, ek sê net ek om af te sluit gou. Okay, die gees is omring deur die siel. Kom ons lees gou daar by Genesis 2 vers 7 en bladsy 3 in die middel. So langs Genesis, jy kan dit gaan lees by die huis, maar kom ek verduidelik net vir julle daar. Die gees is omring deur die siel. So as die woord van die lewe by ons gees moet uitkom. Dis die woord van die lewe, die Bybel. Jesus Christus, die woord. Dis die woord van die lewe. Dis nie die asem wat God in jou ingeblaas het nie. Dis maar net om jou liggaam in die lewe te hou. Kom ek verduidelik dit so. Daai
bok wat daar buite loop. Het lewe in hom. Maar hy het nie gees nie. Hy het 'n siel. Ok. So hy kan met God kommunikeer. Want hy het nie 'n gees soos wat ek en jy het, wat opgewek word met die wedergeboorte nie. Hy het dit nie. Hy het die asem van God in hom. Want dis hoe ons was voor ons by God gekom het. Ok, jy verstaan dit? Dis hoe ek was soos die diere daar buite. Ek het die asem van God in my gehad, ek het gelewe, maar ek het nie gelewe nie. Want daai lewe wat ek kry wanneer God kom, is my ewige lewe. Nou leef ek vir jou. Amen. Ok, die gees, daai asem, dit keer terug na God. Maar daai lewe, wat nou in my siel is, dit gaan nou verantwoordelik doen voor God. Vir dit wat ek gedoen het in hierdie liggaam. Dit wat die siel toegelaat het, want onthou, dis die siel wat besluit geestelik, vleeslik. Geestelik, vleeslik. Ok? Ons lees mekaar. So die gees is omring deur die siel. As die woord van die lewe by ons gees moet uitkom, moet hy eers deur die siel sny. Daarom is die prediking van die kruis so belangrik. Want is net die kruis wat lewe in jou gees bring. Wat sê hy? Ons gaan die gesindheid volgende week maar kom ek gebruik goeds. Geloof kom deur die hoor van die woord. Alleen. Geen ander manier. Geloof kom deur die hoor van die woord. Hier is ek. En die saad word hier ingesaai en dit val op my hart. So. As ek die woord oor die kruis hoor, jy moet 'n gekruisigde lewe leef. Jy moet nie meer jou wil nie. Jy het jou saam met Christus gekruisig. Al hierdie goedes. En dit bly insny my gees en dan sny dit my gees los van my siel af. Elke keer wat ek toelaat dat die woord in my insny, dan word my gees losgesny. Elke keer wat ek weier, dan bly dit net so. Verstaan? Nou sê ek. Omdat die woord van die kruis deur die siel sny en die weg open vir die lewe van God om in die lewe van die gees in te kom. Verstaan mooi? Hierdie woord van God by my oor in, gaan soos 'n swaard tot binne in my gees in, deur my siel sny dit tot in my gees, en dan gaan hierdie woord wat nou lewendig word, in my gees lewendig word. Ok, en dan begin ek 'n gekruisigde lewe leef, en ek begin die vrugte dra. So ek kan met my siel kan ek dit hoor, maar is of ek dit nie verstaan nie. Want is net my gees wat vir my oopmaak, dat ek dit kan verstaan. Maar as mense kan praat, jy gaan na 'n plek en jy ons praat en jy gaan daar weg en jy verstaan nie eens woord wat die mense vir jou sê, want daai siel of daai gees is nie raak gesny met die swaard wat die woord is nie. Daarom moet die kruisprediking, want dis tog hoe ons by die Here Jesus uitkom. Ons hoor 'n preek van die evangelie en ons dink, die Here het my sy lewe gegee. Hy het vir my gesterf. Hy het sy bloed vir my gestort. En jy sien, dis die prediking van die kruis van Christus, wat lewe binne in my gees bring. Ok, jy verstaan dit? Dis hoekom ons die evangelie preek. Want dit bring lewe in die gees, wat eintlik dood is in sonde. Byna, right. Ons lees in hierdie stuk. Hy sê, daarom is die prediking van die kruis so belangrik, omdat die woord van die kruis deur die siel sny, die weg open vir die lewe van God, om in die lewe van die gees in te kom, die gees te bevry van die gevangenskap van die siel. Hier sien ons duidelik, geen verloning van self, geen lewe van Christus in ons nie. Hoor jy wat? Sien nie, daar is dit. Jy jouself nie wil verloon nie, dan kan jy nie die lewe van die Here kry nie. Jy moet nee sê vir jou wil. Nee. Dis 'n slawe van die lewe. Ons gaan nie meer daai lewe nie. Ons gaan nou die Here dien. Nee. Sien nie? Ja. Kyk, wat sê hy? Geliefdes, moenie dat predikers hier vandag op 'n dwaal weggelei nie. Hier is die enigste weg om die lewe van Christus in ons te kry. Jesegiel, ek sluit af mee. 36, 25 tot 27. En ek, God, sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste gee. Waar is ons binneste? Ons het ons gees.
Die asem van God. Maar nou kom hy sê, ek gaan nou vir julle gees binne my gees gee. Wat se gees is dit? Dis my lewe, gaan ek nou vir julle gee. Julle het my asem, maar julle het nog nie my lewe nie. Kijk, my lewe maak dit jy vir ewig lewe, al vergaan hierdie liggaam. Want onder wat gebeur met hierdie liggaam? Dink mooi. Die oomblik as jy sy asem uitblaas, dan is hy dood. En daai asem keer terug na God toe. Die oomblik wanneer hy bok, sy asem uitblaas, is hy dood. Kan jy dit verstaan vanmôre? Maar die gelowige is net 'n dop wat hy aflê. Hy is nie dood nie. Hy gee tree uit hierdie bekleedsel wat hy nou het op die aarde uit en hy ontvang 'n nuwe verheerlikte liggaam. Want binne hom is 'n gees of die lewe van God wat in sy gees gekom het, opgewek het en nou leef hy vir ewig. Alraai, jy verstaan dit. So, vir die gelowige is dood nie dood nie. Dood is net 'n tree na die ewige lewe, wat hy die ewige lewe in. Want dit het hy in sy gees ontvang met die wedergeboorte. Daarom is dit belangrik om wedergebore te wees. Want dan eers leef hy vir ewig. Kyk, as gelowiges in die kerk, hulle het nie die wedergeboorte, hulle is koud en lou geword, hulle is uitgespoeg deur die Here uit sy liggaam uit. Kom ons lees. En ek sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste gee, en ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle hart van vlees gee. En ek sal my gees, nou kom die Heilige Gees. En nou kom hierdie Heilige Gees binne in hierdie gees wat God nou in ons gegee het. Sy lewe. Nie sy asem nie, hy het sy lewe. Hy sê ek sal die gees binne in julle gees. Nou kom God se ewige lewe. Dis die wedergeboorte. Prys die Here. En dan kom hy, en dan maak hy daai klein gee, maak hy 'n groot gee, om 'n verskil te maak, om te sê, daar's nog 'n gees, dis my Heilige Gees, wat ek nou vir julle gaan gee, en julle kan hom kry, as julle met hom wil kommunikeer, want jy is nou opgewek, met die wedergeboorte, so jou gees is oorkleed met 'n ewige lewende gees, nie net die asem wat jy gaan uitblaas. Want as jy net die asem uitblaas, my Here, wat word dan van jou ewige lewe? Want jou ewige lewe is jy's God se lewe wat jy ontvang het in jou gees, wat jou asem of God se asem is. Okay. Jy verstaan? Want as jy dit nie ontvang nie, dan kan jy nie lewe vir ewig nie. Okay. Verstaan jy dit, Dion? Jy bly net. Okay, ons maak gou klaar. Ja, dit is so kort stukkie, maar ek wil liewe stuk daarby deel gou vir u gedoen het. Kom ons doen een deel. Laat sê, ons sal net terugkom in die stukkie. Hier is ons al wees. Skepping van die mens, bladsy 4. Nou wil ek gou vir u illustrasie. Right. Ek het vir 'n botteltjie gebring. Ek het vir water gebring. Ons sal nou die water hier ingooi. Waar is die water? Ons gaan nou maak, 'n mens maak, soos wat God 'n mens maak. Op dieselfde manier, ons gaan stowwe, vaste stowwe gebruik, soos wat God gebruik het, want hy het stof in die aarde uitgebruik. Hy het sy asem gevat en in hierdie stof ingeblaas en die siel is gebore. Nou ek wil u wys hoe het dit gebeur, dat u dit kan verstaan. Right. Nou vat ons 'n bietjie ink. So ons het twee goed hier. Ons het water, vaste stof, en ons het ink, vaste stof. So wat God nou het 'n liggaam wat daar op die grond lê met sy asem. En nou, wat doen hy? Nou blaas hy sy asem in die liggaam in. Kyk wat gebeur. Oeps. Dit het verander. Ja, dit is verander. Nie sien? Okay, nou kan ek en u dit ink noem, want dit is tog ink. Of ons kan dit water noem, want dit is tog eintlik water. Ja. Maar hy het 'n nuwe naam gekry. En hierdie wat ons hom nou noem, is
Sien jy, ons kan nie water noem nie, want hy is nou verkleur. Ons kan ook nie ink noem nie, want hy is nog nie sterk genoeg om ink te wees nie. So wat het gebeur toe hierdie twee goedjies saam vorm nie? Toe word dit eintlik ink water. Ja. So twee bestanddele het eintlik nou een bestanddeel geword. So dit is nog steeds ink, is nog steeds water, maar saam gemeng is hulle ink water. So ek is nog steeds 'n stof uit. Die lewe van God is in my geblaas met my neusgate in, want dis daai inkdeel. Verstaan jy? So ek is nog steeds twee aparte dele. Maar toe God kom en hy blaas die lewe in my in, net soos dat ek nou nie nog 'n derde ding bygegooi het nie. Want jy sal nou sê, maar waar kom die siel aan vandaan? Want is dan nou drie goed. Jy het net 'n gees en jy het net 'n liggaam. Waar het die siel nou vandaan gekom? Dan vra jy dieselfde vraag om my te sê, maar waar die ink water nou vandaan gekom? Want dis 'n nuwe naam nou vir die nou. Dis 'n nuwe naam vir hierdie ouetjie. Uit stof uit. God se lewe uit. En toe hierdie twee connect, toe word die siel gebore. So toe verander die liggaam en die gees en dit word 'n nuwe naam en dis 'n siel. En nou kan jy in die Bybel gaan lees so interessant uit. Daar staan die mens gaan rekenskap gee vir sy sielde lewe. Of 'n sielsmens. En Korintiërs 15 sê dit baie mooi. Hy sê Adam uit die aarde aards. Daar sê hy, stof uit die aarde uit. 'n sielsmens. Toe by gees by hom kom, hy asem in hom ingeblaas word, toe word hy 'n siel, 'n lewende siel. Okay. So, hierdie het verander. Is nou nie meer ink nie. Dit is tog ink, maar dit is nie meer, kan dit nie gebruik as ink nie. Want dit is nie sterk genoeg nie. Dit is te flink. Dis ook nie water nie, want water kon ek gedrink het, maar gaan definitief nie ink water in nou drink nie. Kan jy dit verstaan? So albei bestanddele het 'n derde bestanddeel gemaak, ink water. So dit kan dit nie drink nie. So wat nou gebeur is, ek kry nou so net 'n revelation. So hierdie goed is eintlik nou nie bruikbaar, ek kan dit nou net weggooi. Hierdie ou is nie bruikbaar nie. Hy word weggegooi, word in die graf gegooi. Die gees keer terug na God toe, wat het gegee, maar dan bly jy oor van hierdie bestanddeel. En dis die siel wat uit hom uit ontstaan het. Verstaan jy? En daai siel gaan voor God rekenskap gee. Nie die liggaam nie, en nie die gees of die asem van God wat ingeblaas is, maar die siel wat tot stand gekom het, toe hierdie twee bestanddele gemeng is, die liggaam en die asem van God. Met 'n siel gebore geword en hy gaan verantwoording doen. Okay. So, ons gaan volgende week na hom kyk, want dit is, jy sien, daarom het ons nou 'n gees, ons het 'n liggaam, ons het 'n geesgedeelte, maar hierdie gees het ons nou bepaal vanmôre. Hy was al die tyd daar toe hierdie ou onbekeerd was. Maar toe kom God se Heilige Gees op 'n dag en hierdie ou ontvang die evangelie en die swaard sny in, hy sny deur die siel en hy kom dan by die gees uit. En woeps, besluit hierdie ou by die Here Jesus aanneem. En daar word sy gees lewendig met God se lewe, nie sy asem nie, met sy lewe en hy ontvang die ewige lewe. Hy sê glo in die Here Jesus Christus en jy sal die ewige lewe ontvang, sê alle skrif. Okay, so in ander woorde toe daai gees opgewek word, toe word hy oorkleed met God se ewige lewe. Okay, so daai gees gaan nog steeds terug na God toe, maar die ewige lewe bly agter, want die ewige lewe gaan saam met hierdie siel en hy gaan voor God staan en hy gaan vir ewig rekenskap gee vir dit wat hy gedoen het op die aarde. En jy sien, want hy die ewige lewe ontvang. En omdat hy die ewige lewe ontvang het, is dit so wonderlik, want God sê, dan gaan die grafte oop, en daar staan die slaap is uit die grafte uit op, en wat gebeur nou? Want hulle gaan eers opstaan. Hierdie ou, sy liggaam word in 'n oogwink oorkleed, want hy kan die hemel toe gaan. So dis daai stofgedeelte, en hy verander in 'n verheerlikte liggaam, met die siel in, en met die ewige lewe binne. En jy sien, want die gees is terug na God toe, maar die ewige lewe, daai lewe van God, dis nie terug na God toe nie, dit bly by die siel. Hy gaan vir ewig lewe. Dis hoekom ons sê dat die siel ewig lewe. Hy gaan nooit sterf nie. Die liggaam gaan sterf en oorkleed word,
maar die siel gaan nooit sterf nie. Hy gaan vir ewig verantwoording doen vir God, vir dit wat hy gedoen. Okay, jy verstaan het? So, een kant water, een kant liggaam een kant, God se asem een kant. As die twee gemeng word en die een ontstaan siel, dan by die ander ene, hy word nou sielsmens genoem, nie meer 'n liggaam nie, en nie meer nie. Hierdie twee ouens is nou die ondergeskiktes van die siel. Die siel is nou in beheer. Hy is die middelste skakel. Okay, en daarom is ons sielsmense. En dis ook wat belangrik is dat die wedergeboorte plaasvind, want nou word ons nie meer 'n sielsmens nie, ons word nou 'n geestelike mens genoem, want ons het die ewige lewe van God ontvang in die wedergeboorte. So nou word ek 'n geestelike mens genoem, nie meer 'n vleeslike mens. Kyk. Dit is met andere, as jy dan ons dood gaan en jy God aanneem, dan is jou gees dan gaan. En as dit andersom is dit daai siel by Satan wat vir ewig gepynig word. Daai so as jy hel toe gaan, is dit eintlik die siel. As jy hel toe gaan, is dit ook eintlik die siel. Maar die siel met die ewige lewe. En hierdie ander siel wat nie bekeer het nie, hy gaan afdoder. En hy word geoordeel vir ewig en ewig. Maar hy nooit die gees by hom. Nee, hy het nie daai ewige lewe ontvang, die lewe van God nie. So hy lewe ewig, maar hy het nie die ewige lewe van God nie. Kan jy verstaan? Hy is nie gered nie. Net die lewe van God wat jy aanneem, as jy aan hulle wat hom aangeneem het, God se lewe aangeneem het hy mag gegee om kinders van God te word. Net hulle wat in sy naam glo. So daar's ouens daar buite wat nie in die naam van die Here glo nie, wat net so lewe soos ons lewe. Hulle gaan dalk net 'n kerk toe en alles maar nog nooit lewe in hulle gekom nie. Hulle is nie wedergebore nie. Okay. So dit kom die pyn en die goeie wat ons hier ervaar, dis emosie siel. Dis daar goeders is goed. Ja. Dis eintlik dit wat pyn is. Jy sien jy moet jy gaan nou elke week 'n stuk leer, meer en meer duidelik word. Ek het nou sommer 'n stuk oorgeslaan en ek moes nou nie dit gedoen het nie, maar ek wou nou net vir jou 'n gedagte by jou gelos het om te sê, maar dis hoe die siel ontstaan het. Daar was twee bestanddele, want hoe kan die siel ontstaan? Verstaan jy? Hy kan net ontstaan wanneer twee bestanddele gemeng het. Dis hoe in water ontstaan. Twee bestanddele het gemeng en toe vorm 'n derde ding. So dit was wat ek gedink het die maklikste manier om julle te verduidelik, maar die siel kom ons sommer net uit die lug uit gevang. Maar as die asem van God en die liggaam wat hy gemaak het nie by mekaar gekom het nie en hulle het apart gebly, sou dan nooit 'n siel gewees het nie. Hulle het by mekaar gekom en toe word die siel gebore onmiddellik. En toe sit ek sielsmens. By daar opstaan, want hy is mos nie wedergebore nie. Hy ken nog nie God en nou is 'n verhouding met die Here kry. By daar opstaan is dit 'n sielsmens. Adam is sielsmens, staan daar geskryf. Jesus, die tweede Adam, word 'n geestelike mens uit die hemel uitgeneem. Kan jy dit verstaan? Want hier het nou 'n verskil gekom. Adam was 'n aardse mens. Christus het ook aarde toe gekom, maar hy het gesterwe, opgestaan uit die doodheid wat Adam nie kon regkry. En omdat hy opgestaan het, almal wat in hom glo, ontvang hierdie lewe wat die graf oorwin. So daai lewe is die wedergeboorte wat jou ewige lewe word in jou. Maar jy moet hom aanneem. Almal wat hom aangeneem het, kry daardie ewige lewe wat nou gebore is hier binne. En nou ewe skielik is ek 'n geestelike mens. Ek is nie meer 'n vleesmens of 'n sielsmens wat deur my emosie gedrywe word nie, want my gees is nou sterk met die woord wat in hom is. Want Christus kry gestalte in my geesgedeelte. Sien, dit gaan ons nou volgende week en die week daarna. Dan as jy op die einde kom, dan verstaan jy my ene, maar dis wat ek moet doen. Ek moet my gees kry dat hy groei so vinnig as moontlik, want hy moet beheer neem. En hy gaan my siel kontroleer en hy gaan my deur die siel, want hy kan nie die liggaam kontroleer nie. Die liggaam sal nooit luister vir die gees nie. Want onthou, die gees is buitekant, die liggaam is buitekant, skakel binne waardeur alles moet werk is die siel. Hy is die mynpeanut in die pakkie, kan ek dit so sê vanmôre, die mynparretjie in die dak. Almal moet alles werk nou deur hom. So, my sintuie van my liggaam werk deur hom, my geestelike sintuie werk deur hom. So, hierdie ou dink ek is 'n bietjie confused as hy nie gered is nie.
Verstaan nie, want hy weet nie so lekker met die geeslewe is nie, maar hy weet wat die vleeslewe is, want hy hou van al die begeertes wat hy het en al die goed wat hy doen. Nou skielik word hy gered en hy kom tot bekering en nou ewe skielik het hy 'n geestelike sintuie wat hom waarsku sê nee, jy moet nie daarop vat nie, want dit gaan jou moeilikheid veroorsaak en so. Nou ewe skielik, nou weet jy nie, wat moet hy hierdie kant toe, moet hy daai kant doen. Verstaan nie, dis wat belangrik is, dat die lewe van God in jou gees is, want nou deur jou lewe begin jy die siel kry om jou te gehoorsaam en te sien, want dit is wat die Here eintlik wil hê. My siel is nou gered, kan jy verstaan? Ok, nou begin jy hierdie lewe en nou begin die liggaam ook in gehoorsaamheid kom en hy doen nie meer sy eie wil nie. Dis 'n tydperk. Dis eintlik ons hele Christenlewe, ons pad wat ons moet. Dis hoekom dit so belangrik is. Ek het jou 'n stuk oorgeslaan, jy kan dit gaan lees by die huis. Maar ons gaan volgende week terug gaan na daai stukkie toe. Wat ons nie, die gees en siel stem nooit saam oor enigiets. As die gees nie in beheer is nie, is daar altyd oorlog. En so die sielslewe is nog ver te sterk. Die moet die kruisiging van self. So, as ons nou daai goed begin deurwerk, dan kom jy agterhaal. Okay. Nou gaan ons om en ons kom hier, dit is belangrik dat ons gees en siel ons as gelowiges nie die grens van hulle gees ken nie. Sien nou begin dit. Ons gees het eintlik nie 'n grens nie, maar omdat jy hom aangeneem het jy nou nog net so, kan ek dit so sê, so 'n klein saadjie met die opwekking. Hierdie saadjie moet nou gevoed word. Hy moet kos kry, soos 'n plant. Kos kry, soos 'n boom. Want onthou, dis eintlik die saadjie van die ewige lewe boom, waarvan Adam en Eva moes geëet het. Wat hulle nie geëet het nie. Wat nou hier binne inkom. Maria het ook so saadjie gekry op 'n manier, was die simboliek met Christus wat geboorte, uit daaruit gebore is, kan jy verstaan. Was ook op 'n dag, die Heilige Gees het ingekom het, sy het swanger geraak, tot op 'n dag gegroei, gestalte na gekry, en toe wat het gebeur? Christus is gebore. So dis eintlik waar ons lewe, hoe dit ook gaan wees, ek sal dit nou later verduidelik. Wanneer die Gees, die lewe van God in ons inkom, is dit so klein lewetjie. En nou ek en jy verantwoordelikheid, want dis in almal van ons verborge. En daarom het hy vir ons die Bybel gegee. Hy het vir ons 'n binnekamer gegee. Hy het vir ons 'n kans, 'n geleentheid gegee om met hom te kan kommunikeer. Hy het ons gees opgewek, so nou kan ek sy stem hoor. So ek kan nou in die gees begin werk met die Here. En nou begin hierdie klein saadjie wat nou binne gekom het van die wedergeboorte. Nou begin hy groter en groter en groter, want ek voed hom. Ek gee hom kos. So meer tyd ek met die Here spandeer, uit sy binnekamer, bid, die Bybel lees, bestudeer, bepeins, hierdie goed, dis alles kos vir my gees. En nou begin my gees groei. So ek besluit self vanaf my gees gaan groei, want nou kom my liggaam buitekant, hy versoek die siel, en op daai manier word die gees se groei gekeer. En daarom kan jy verstaan. So nou, dis hoekom ek probeer verduidelik, as ons dit kan verstaan, hoe kom ek versoek word, want eintlik wil die duiwel hierdie saadjie laat doodgaan van die honger. Want as die gelowige nou raak, en hy raak bly, dan besoek hy nie meer die binnekamer nie. Hy lees nie meer sy Bybel nie. En nou, daai saadjie wat nou so mooi gegroei, nou kry hy niks kos nie. Wat gebeur? Hy begin verlep, en wat gebeur? Hy gaan dood. En ek verloor my wedergeboorte. My ewige lewe verloor ek. My naam word uit die boek van die lewe uitgehaal. Mense sê, een keer gered, altyd gered. Nee, jy het 'n verantwoordelikheid tot die dag wat die Here Jesus jou kom haal. Het jy 'n verantwoordelikheid. En daai saadjie word genoem Christus Jesus, wat gestalte in my kry. Hy het gestalte in Maria gekry. Tot 'n dag toe hy gebore is, en toe wat sien hulle? Hulle sien nie meer vir Maria nie, Maria het verbygegaan. Wat sien hulle? Hulle sien Christus. Die dag wat hy gestalte in my kry, is daai dag wat hulle Jahwe nie meer sien, maar hulle sien Jesus Christus. Ja. Sien, dis 'n simboliek van presies die lewe waardeur ek en jy as gelowiges gaan. Jy verstaan? In hierdie storie, dit het my altyd geraak, leef gekyk van 'n ou wat 'n Satan-aanbidder was. Vir 'n baie lang tyd van sy lewe, en hoe God se liefde hom gered het op die einde van die dag. Dit was nou nog 'n amazing storie. En maar wat ek altyd gewonder, wat is die verskil reg? Ek weet wat se verskil, maar tussen daai lewe en die ander lewe.
En dit was my interessant wat hy gesê dat in daai lewe is God glad nie teenwoordigheid. Daar is glad nie teenwoordigheid van God nie. En dat toe verstaan ek, of ek weet nie verstaan het toe so, dit is hoekom dit jou maak so kan optree. Maar met ander woorde, daar's 'n gees, maar daai gees is dood daar. Ja. Daai kant van die wêreld. Ja. Kyk nou Jy sien, ja. Maar onthou, dis nie dat God nie bestaan nie. Hy bestaan. Maar jy stel nie belang nie. So vir jou bestaan hy nie. Maar God is alomteenwoordig. Hy is oral, elke plek. Maar omdat jy nie 'n verhouding met hom het nie belangstelling in God nie, bestaan hy nie vir jou. En dis eintlik hoe ateïs ook voel. Sê, daar is nie God nie. Bestaan nie. Hy bestaan nie vir hom nie. Maar eintlik bestaan hy, maar hy wil nie sien. Want ek dink die grootste probleem met mense vandag is dat hulle wil nie die Here in volheid dien nie. Hierdie liggaam wil nie die Here in volheid dien nie, want dan is daar offers wat hy moet bring. Wat is dit? 'n gekruisigde lewe. Nee, jy kan nie meer dit doen. Jy kan nie meer sulke goed sê nie. Jy kan nie meer so lewe soos jy wil nie. Want jy moet kies. Of jy lewe hier op hierdie aarde en jy laat jou wortels in hierdie aarde ingaan. Want onthou as jou wortels in hierdie aarde ingaan, dan kry jy lewe uit die aarde uit. En wie is die owerste van hierdie aarde? Satan. En die Here Jesus gesê, die owerste van hierdie wêreld kom en hy niks aan my. Jesus se eie woorde, kan jy verstaan? Want wat sê die Here? Hy sê, hey, julle ouens moet een ding verstaan. Julle is nie van hierdie aarde en hierdie koninkryk wat hier op die aarde is nie. Julle is net reisigers wat op reis is. Hoekom is julle op reis hierdeur? Want hierdie aarde skep omstandighede of skep die platform wat die Heilige Gees kan gebruik om omstandighede op hierdie aarde na my toe te bring, oor my lewe te bring, op hierdie reis wat ek beweeg, en elke besluit wat ek hier neem, vat my na die hemelse koninkryk toe, in die ewige lewe, en aan die einde hang dit af hoe ek gereis het, waar ek gestop het langs die pad, wat ek gesê het langs die pad, al hierdie goeders bepaal my einddoel wat in 'n ander koninkryk is. Want hierdie is nie my koninkryk. God sê, julle is nie van die aarde nie. Julle het 'n ander koninkryk waarvan ek die koning is. Verstaan nie? En dis wat mense nie. Mense wil graag hier op die aarde lewe soos hulle wil lewe. En net so nou en dan wil hulle daar lewe wat die Here eintlik wil hê hulle lewe. Want Paulus sê, julle kan nou al in hemelse plekke bly. Bly. Nie net besoek nie. Bly. Onthou dit. Ons kan nou 24/7, dit ons net al gelees. Elisabeth, Christus Jesus wees. En hierdie wêreld is net vir my 'n reis waardeur ek gaan. En hier's rowers en hier's diewe en hier's al hierdie goeders wat my wil aanval. Ek met Psalm 23 verduidelik dit baie mooi. Al gaan ek deur die dal van Dawid het geskrywe, hierdie dal van doodskaduwee was waar hulle tussen berge gereis het tussen Jerusalem. Daar was vreeslike rowers, kyk hulle stond gehang aan die linker en die regterkant van die Here. Hulle het jou doodgemaak vir 'n oortjie in daai dag. Verstaan? En dis hoekom koning Dawid daai Psalm geskryf het, gesê al gaan ek deur die dal, al kom rowers, al val hulle my aan, al doen hulle nie. Tot Jesus het 'n voorbeeld gebruik van die barmhartige Samaritaan wat aangerand was deur rowers en daar gelê langs die pad. Kan jy verstaan? So dis die lewe waarin Christus gelewe het daai tyd. Hy al sy lewe. Hulle is nie so modern gewees nie, hulle het besse gebruik en sulke goed daai tyd. Of groot klippe op ouens se koppe gegooi. Vandag het hulle gewere en allerlei goed. Dit het net modern geword, maar die lewe wat Christus daai tyd in sy lewe moes maak en opgegroei, is nog steeds dieselfde lewe wat ek en u nou opgroei, met dieselfde diewe, dieselfde duiwel, al die goed is nog steeds dieselfde. Verstaan nie? Ok, is net meer modern. Maar het is nog steeds dieselfde duiwel wat ek en u mee te doen het. Wat ons moet in hierdie tyd. Ons gaan nog steeds weer in Psalm 23. Al gaan ek deur 'n dal van doodskaduwee. Want ek weet nie waar die Here die dood vir my afgesny nie, maar dank God vandag kan ek bid en sy engele vra, of die Here vra dat sy engele bevel gee aan my. Ek het vandag die bloed van die Here Jesus sê, gebruik die Here, smeer die bloed hier, hou die verderwer weg van my af as ek ry Kaap toe en beskerm my en seker goed, want dis wat ons nou gekry, ons het nou wapens van die lig om onsself te beskerm. Amen. Maar dis hoekom as ons hierdie reeks deurwerk stap vir stap,
En ons kan al die punte wat ons nie verstaan nie weer mooi vat en weer oordoen tot ons dit alles mooi verstaan. Gaan jy 'n hele ander geestelike lewe leef. Of wil lewe, nie leef nie, wil lewe. As wat ons nou lewe. Want baie goed sien ons nou nog steeds as reg en ja, kan dit doen, maar daar is 'n korter pad, kan ek dit so sê, 'n korter pad. Ons loop baie keer die lang draaie, die lang pad. Maar daar's 'n korter pad as ons net verstaan en snap my Here, maar dis wat ek moet doen en dis hoe dit moet werk. Dan word die pad so korter en die doel kom al daar waarby die Here ons wil hê. Alright, so baie. En ons volgens Sondag aan die einde van Partij 3 en dan die skepping van die mens. Ons gaan daar begin. Want dis belangrik. Dis nou wat ek net so vanmôre al geraak het. So volgende week kan ons in detail praat oor dit wat gebeur. Hoe die siel ontstaan en wat gebeur. Kom ons bly ons oefen. Vader, die pastoor het eendag gesê, hy droom die droom en hy sien al die babietjies lê. En hy het komkommer. Vader, maar hulle is so klein, hulle soek nog melk. En hy probeer vir elke die komkommer voer. Hulle sê, maar hulle kry eintlik maar niks. En die komkommer en al die babietjies skreeu, want hulle soek melk. En hy probeer hulle vaste kos gee. Here, dit is vir ons ook so vanmôre. Die Heilige Gees leer hy ons, maar Here, die komkommer is met 'n plek net vir ons 'n bietjie te groot. En ek vra vanmôre, asseblief Vader, dat U ons sal help op hierdie reis en dit vir ons sal oopmaak. Dit is so 'n diepe woord. Maar Here, as ons dit kan verstaan, gaan dit ons by regtig hemelse plekke bring. Dat gaan ons hele geestelike lewe verander. My lewe, almal se lewe wat hier sit, Vader. So ek vra vanmôre, o Gees van God, U wat die naprediker is, dat U asseblief saam met ons elkeen sal gaan. En daar waar ons kop nie mooi verstaan en ons denke nie mooi verstaan nie, dat die Heilige Gees met ons sal deel en dit vir ons sal oopmaak, vir ons skrifte sal gee wanneer ons Bybelstudie doen en in die binnekamer met ons sal praat deur ons Gees, Here, om dit so vir ons te openbaar. Want U woord sê, julle het die Heilige Gees nodig alleen om julle te leer. En dis wat ons vanmôre vra, dat die Heilige Gees ons hierdie wysheid en insig sal gee, ons verstand sal open, dat ons al hierdie dinge sal verstaan. Ons vra dit in die naam van Jesus. En ons dankie daarvoor, want ons weet, U gaan dit doen, Here. Ek bid vanmôre vir ons almal vir hierdie week wat voor lê. Ons weet nie, dit is onbekend aan ons. Maar Here, dit is bekend dat U, want U het die einde, U ken die einde. U weet die doel waarby ons moet uit. Here, U weet alles. U is alwetend. En daarom vra ons U vanmôre vir dit wat U vir ons rangskik vir hierdie week wat voor lê. Here, dat U ons asseblief sal help om gehoorsaam te wees. Asseblief sal help om nie te murmureer nie, te stribbel nie, te rebelleer nie. Maar Here, deur daardie toets sal gaan, soos wat U wil hê ons moet daardeur gaan. En dat ons aan die kant sal uitkom, Vader, en meer gegroei en nader aan die beeld en die gelykenis gekom het. Ons bid dit in Jesus naam. Ons bid vir ons familie. Here, as ons luister na al hierdie woord en al hierdie dinge, dan besef ek in myself vanmôre, Vader, ek weet nog so min. As nog so baie wat ek deelagtig moet word en moet leer. En dan dink ek aan my familie vanmôre, dan dink ek, Here, as hulle nie kerk toe gaan nie, as hulle nie hulle Bybels lees nie, as hulle nie die woord hoor nie, dan kan daar geen geloof van hulle kom nie. My God, my hart gaan uit vanmôre vir hulle. Al ons families, asseblief, Here, moet hulle nie los nie. Al is die Heilige Gees nou nog buite en hy probeer alles in sy vermoë, wil ons vanmôre bid, Vader, want ek weet U het gebede nodig om ons dinge te verander, want gebed verander sake. Dan wil ek vanmôre bid, asseblief, Vader, help hulle, dat hulle kan verstaan deur ons gebede, dat ons gebede soos hierdie swaard sal wees, wat insluit deur hulle liggaam, deur hulle siel, tot in hulle gees, en plek maak vir die woord van God om in te kom, sodat die kan gestalte kry, sodat hulle kan wedergebore word, opgewek word, by
en 'n ewige lewe. Vader, ons bid dit. Ons smeek dit van U af vanmôre in Jesus naam. Asseblief, Here. Job het gesê, asseblief, Vader, ek bring elke dag 'n offer vir my kinders. Here, ons bring elke dag in ons binnekamer en ons gebede 'n offer vir ons kinders. En ons vra, Here, asseblief, soos koning Dawid sê, moenie die Gees wegneem van ons af nie. Ek vra ons vanmôre, Here, wees hulle genadig. Moenie die Heilige Gees wegneem van hulle af nie, Vader. Hou aan tot hulle hoor, my God. Ons bid dit in Jesus naam en ek dank U daarvoor. Amen.